Hallo, my naam is Declin, Farham. Ek's in graad 10. My traditie is die kalfsfeest, wat ek dink almal kort bietjie kleur in hulle lewens. En my dier is 'n klein mier. Mense sal dink dit is snaaks, maar miere bou hulle eie huise, so ek wil my eie toekoms in die skool inbou.